Ons hemelse Vader, ons wil vir u baie dankie sê dat u vir ons die voorreg gee om vanavond as 'n gemeente te kan saam wees in u teenwoordigheid rondom u woord en regtig vir u vra om deur die werking van u gees vir ons genadig te wees wanneer ons saam luister en mag dit wat ons doen wees na die welbehaag van u wil en tot lof van u heerlikheid. Kom deur die werking van u gees en geef ons 'n geopende oor en hart en wese om ten diepste aanklank te vind by dit wat ons hoor en mag ons huis toe gaan met 'n groot bewondering vir die wyse waarop God heel maak en reg maak wat sonde ook in hierdie wêreld kom breek het. Wees vir ons in hierdie aand 'n God van naby en mag u sensitief wees vir u eie eer en vir die waardigheid Vader van u geliefde Seun. En mag u ter wille van die Here Jesus Christus ook antwoord op dit wat ons in hierdie oomblik van u vra. Nie ter wille van ons nie, maar aan u naam o Here bring eer, want u wat immers die koning van die eeue is, is dit werd en waardig om in ons, deur ons en met ons verheerlik te word. En ons begeerte en ons hinkering is hierna wanneer ons luister na die woord van die Here. En so vra ons dit gesamentlik ter wille van Jesus Christus ons Here, sy verdienste en sy waardigheid. Amen. Jy is baie welkom om vanaand net vir 'n oomblik in jou Bybel saam met my te blaai na die eerste drie hoofstukke van Genesis. Die eerste drie hoofstukke van die Genesis verhaal en ek wil graag probeer om na aanleiding van ons samesyn vanaand ons eie begrip en ons verstaan te verdiep van wat ons kan noem God se bedoeling met die koms van die Here Jesus Christus na die aarde en ek wil probeer om dit in een fout te doen deur saam met u te vertoef by die skepingsverhaal, by die skepingsgebeure. Nou uit die aard van die saak gaan ons nie die eerste drie hoofstukke voorlees nie. Jy gaan net jou Bybel saam met my oophou en saam met my kyk soos wat ek daarna verwys en is regtig my begeerte en gebed dat die Here op 'n tastbare manier vir ons naby sal wees en vir ons sal help om iets beter te verstaan van dit wat die Here Jesus Christus kom heel maak in 'n wêreld wat deur sonde geskend is. Ek dink ons is almal gemaklik met hierdie tipe van benadering om mee te begin, dat ons is vasgevang in gebrokenheid, ons leef in verdorwenheid, ons leef in 'n wêreld waarin alles verseker nie pleis is nie. Ons leef in 'n wêreld of in 'n opset wat verseker hunker na herstel, na heel wees en reg wees en soveel verskeie opsigte en dan verbly ons onsself as kinders van die Here in die wete dat dit juist die sentrale boodskap of gedagte van die Bybel is wanneer die Here op 'n tastbare manier konstant aan ons kommunikeer dat hy juist die Here Jesus Christus gee en stuur om heel te maak dit wat sonde in hierdie wêreld geskend het. Ons wil nie dit wat ons tans beleef ervaar of dit wat ons tans ervaar aanvaar as die norm nie. Ons wil nie gewoond raak aan hierdie aardse gebrokenheid nie. Inteendeel, wanneer ons op soveel verskillende maniere gekonfronteer word met die seerkant van 'n sonde vervloekte wêreld, dan ontspring daar 'n hinkering in ons hart en daar word 'n begeerte vernuwe in ons binneste na die volmaaktheid wat die Bybel beloof die Here God uiteindelik na ons sal bring. Maar terwyl ons aan hierdie kant van die graf afwagtende is op dit wat God beloof op pad is, die nuwe hemel en die nuwe aarde, wil ons tog onsself verdiep en verbly in hierdie verlossingswerk wat God aan ons gee en nie net aan ons nie, maar aan die totaliteit van sy hande werk. En derhalwe vanaand kom ons probeer en ons verdiep ons begrip in hierdie spesifieke verband en ons doen dit deur in eenvoud saam te parkeer in die Genesis verhaal en ons fokus op hoe die werk, die skepingswerk van die Here in sy oorspronklike toestand was, hoe God dit bestem en bedoel het om te wees. En ons kyk wat ons daaruit kan aflei aangaande die Here en veral sy verhouding tot die skepping en die mens. En dan in die tweede plek wil ons vertoef by wat verkeerd gegaan het in 'n oomblik, die gebeure van die derde hoofstuk en seker maak ons verstaan die implikasies daarvan vir die mensdom en vir God en vir die res van die bedeling soos wat ons hierin vasgevang is op die oomblik.
En dan net om je af te sluiten, baie vluchtig probeer om vir u te wys hoe God die nodige herstel bring deur die Here Jesus Christus se lewe en dood. En as dit vir jou ingewikkeld klink, kan ons dit vereenvoudig deur te sê ons hak ons gedagtes aan drie konsepte vanaand. Ons kan praat van skepping, ontskepping en herskepping. In die lig van die Genesis verhaal en vanuit hierdie perspektief beskou ons die verlossingsgebeure. Nou net 'n opmerking van my kant af, miskien is daar vanaand iemand wat voel dat dit in 'n sekere opsig vreemd is om na verlossing te kyk vanuit die skepingsverhaal en alhoewel het miskien vir jou 'n ongemaklike aangeleentheid is, wil ek hê jy moet verstaan dat die Nuwe Testament dikwels verlossing beskryf of verlossing beskou in terme van die skepingsgebeure. Die Bybel praat dikwels oor wat God kom doen het in en deur Jesus Christus in 'n tipe van 'n skepingstaal. En ek dink byvoorbeeld, en ons gaan nie hierby vashak nie, maar aan uitsprake soos 2 Korintiërs hoofstuk 5 vers 17, waar die Bybel sê, as iemand in Christus is, is hy wat? 'N nuwe skepsel. Kyk, die ou dinge het verby gegaan, dit het alles nuut geword. So dit vestig ons aandag op 'n vernuwingswerk van die Here in ons lewe, maar die Bybel doen dit in skepingsterme. In 2 Korintiërs 4 vers 6 lees ons, want God wat gesê het, dat daar uit die duisternis lig moet skyn, dis hy wat in ons harte geskyn het om die verligting te bring, watse verligting van die heerlikheid van God in die aangesig van Jesus Christus. En wanneer jy sensitief luister, dan van die taal gebruik jou terug na die Genesis verhaal, maar die toepassing kom in terme van die Here Jesus Christus se verlossingswerk. En ek dink is reg om te sê dat 'n korrekte verstaan van die skepingsgebeure is noodsaaklik vir 'n goeie begrip van die evangelie. So ons wil nie vanaand te tegnies wees nie, ons wil nie te teologies wees in ons benadering nie, ons wil in eenvoud omgaan met dit waarmee ons besig is, so kom ons probeer. Ons hak ons gedagtes in die eerste plek, soos ons gesê het, by die skepingsgebeure, soos wat dit vir ons opgeteken is in Genesis 1 en 2. En in steede daarvan om ons fokus te plaas op hoe alles tot stand gekom het, wil ek hê jy moet eerder saam met my holisties kyk na hierdie spesifieke verhaal en in besonder na wat ons uit die skepingsgebeure kan aflei aangaande God, aangaande sy skepingswerk en in besonder aangaande sy verhouding met die mens. Nou in geen spesifieke volgorde van belang nie, ten opsigte van dit waarby ons wil vertoef, is daar heel wat waarhede wat ons baie duidelik vanuit die skepingsgebeure kan onderskei. En as jy vanaand notas maak, ek gaan elkeen van hulle net vlugtig noem en 'n aksent plaas waar ek glo dit moet wees en dan beweeg ons aan. Maar dit is baie duidelik in die eerste plek, let op, vanuit die skepingsgebeure leer ons dat God en God alleen die skepper is van alle dinge. En dis 'n fundamentele waarheid en is in 'n sekere opsig vreemd, maar dis nodig om te midde van die kerk van die Here weer die klem daar te gaan plaas. Ek meen, dis immers waarmee jou Bybel begin. In Genesis hoofstuk 1 vers 1, in die begin het God die hemel en die aarde geskape. En wanneer ons voort sou lees in Genesis hoofstuk 2 vers 4, dan plaas die Bybel die aksent weer eens daar. Dis die geskiedenis van die hemel en die aarde toe hulle geskape is, die dag toe die Here God die aarde en die hemel gemaak het. En selfs wanneer ons fokus op die detail van die inhoud, veral in die eerste hoofstuk, kom dit by herhaling na ons kant toe. Dis onmiskenbaar duidelik. Ons kan dit nie mis nie. In die derde vers, ten opsigte van die skepping lees ons, en God het gesê, en weer by die sesde vers, en God het gesê, en weer by die negende vers, en God het gesê, en sovoorts, vers 11, God het gesê, en weer in vers 14, God het gesê, en jy sal goed doen as jy moeite doen deur in eenvoud net te gaan merk hoe dat die skrywer in die eerste hoofstuk die klem plaas op die handewerk van die Here en op die werklikheid dat hierdie ganse kosmos vanuit God geïnisieer word en op die einde van die dag daar gestel word. Nou ek sê dit vir u, want ons leef in 'n tydperk en in 'n era waarin hierdie beginsel waarheid al hoe meer verwerp word deur die wêreld en ook deur die kerk.
As jy enigszins bewus is van wat bezig is om rondom ons te gebeur, dan zal je verstaan dat die wiskunde van die evolutie daar buiten voor al ons jong mensen probeer oortuig dat God niet een werkelijkheid is nie, en dat daar eens op een tijd niks was nie, en als je hier die niemand vat en je vermenigvuldig dit met die niks wat daar was nie, dan is die eindproduct die totale kosmos wat vandaag die realiteit is waarin ons leef. Terwijl die wiskunde van die Genesis verhaal verklaar by herhaling, dat wanneer jy die ewige God vat, wat geen oorsprong in homself het nie, maar wat die oorsprong van alles is, en jy vermenigvuldig die Here met die niks wat daar was nie, dan kry jy die produk van die totale aardse werkelijkheid. En hier die waarheid het implikasie vir my en vir jou. Jy sien, ek dink dis hoekom ons het dikwels wil negeer, die oomblik wanneer ons God uit die skepingsvergelyking haal, dan ontneem ons onszelf van enige verantwoordbaarheid teenoor hom. Maar wanneer ons God erken in termen van sy skepingswerke, dan plaas dit ons in een verhouding en dan noodzaak dit ons om te vragen: maar waar staan ek met hier die God in termen van wie ek is en die doel waartoe hy my geskep het? Maar nie net leer die verhaal vir ons dat God die skepper is van alle dinge nie. Dit blyk ook baie duidelik dat God en God alleen die onderhouer en die onderinstandhouer is van alles wat is. En wanneer ons tussen die lyne lees in Genesis 1 en in Genesis 2, dan sien en beleef en ervaar ons het baie duidelik. En dan kom ons by uitsprake in die Nuwe Testament, soos die van Hebreërs hoofstuk 1 vers 3 en Openbaring 4 vers 11, waar die Bybel verklaar, hy verwysende na Christus, wat die afskynsel is en die afdruksel is van die wese van God, en alle dinge dra deur die woord van sy krag. En miskien kan jy vir 'n oomblik net jou hart saam met my stilmaak en hierby vertoef. Die instandhoudingswerk van die skepping is een geweldige verantwoordelijkheid. En soms maak ons die fout om af te lei, of om aan te neem dat alles altyd die heeltyd maar net is, omdat het so moet wees. Jy weet, partymal verloor ek en jy tred met die feit, dat hier die skepping funksioneer elke millisekonde, elke mikroskopiese deel, van elke dag, van elke week, van elke maand, van elke jaar, omdat die Heere God dit elke oomblik so wil en in stand hou. En derhalwe die uitspraak waarmee ons geconfronteer word in Openbaring hoofstuk 4 vers 11, die toneel wat homself afspeel in die hemel, as die kerk en die wesens daar in aanbidding voor God verkeer, en die uitspraak in die 11de vers, U is waardig, o Heere, om te ontvang die eerlijkheid en die eer en die kracht. Hoekom? Want U het alles geskape en deur U wil bestaan hulle en is hulle geskape. So jy sien, die ganse aardse werkelijkheid funksioneer nie vir 'n oomblik buiten die wil van die Here nie. En hiermee saam leer ons vanaand dat God en God alleen uit die aard van die saak ook die eienaar is van alle dinge. Kom ek probeer, die titelakte van die ganse kosmos is aldus die Bybel geregistreer in die naam van die Here. Die getuienis van die psalmis in Psalm 24, daarby vers 1, onder andere lees ons dit, die aarde behoort aan die Here en die volheid daarvan, die wêreld en die wat daarin woon. Jy weet, dis onbeskaamd, die skrywer vra nie hiervoor verskoning nie, hy kom nie apologeties voor nie, dis duidelik, dis klink klaar, dis vir enige iemand daar om te snap, om te vat, om hulle eie te maak. Dink aan Paulus se uitspraak in Romeine 11 vers 36, as die Nuwe Testament sê, uit hom en deur hom en tot hom is alle dinge. So hy is die een wat dit initieer in die eerste plek, hy is die een wat dit daarstel deur sy skepingswerk in die tweede plek, en God is immers ook die doel van al sy hande werke. Bedoelende, jy moet verstaan dat God in alles wat hy doen, God gesentreerd is. Wanneer hy optree, tree hy op vir sy eie eer, en hy tree op vir sy eie naam. So wat God ook al doen, doen hy altyd met die fokus en die versier op homself, en op die verheerliking van homself in dit wat hy doen, en die skepingswerk in hierdie spesifieke verband is geen uitsondering nie.
en u sien hier die waarheid aangaande Godse eienaarskap van die heelal is krities belangrik, want dit impliseer sy soevereiniteit. Bedoelende gemeente, omdat God die alleen skepper en die alleen onderhouer en die alleen eienaar van die heelal is, het hy seer sekerlik die reg om daarmee te handel na die welbehae van sy wil. En as jy dit nog steeds nie snap nie, God het die reg om te maak wat hy wil, wanneer hy wil, met wie hy wil, hoekom, want sou ons die skepping as geheel, as 'n maatskappy beskou en elke facet daarvan ondersoek, dan sal ons vind dat elke deel van die ganse aardse werklikheid geregistreer is in die naam van die Here. Hy alleen is die enigste aandeelhouer daarvan en derhalwe het hy die reg om op te tree en te handel na die welbehae van sy wil sonder om aan my en jou enige vorm van rekenskap te gee, enige vorm van antwoord of verduideliking, enige vorm van aanspreeklikheid hiervan is die Here God gevrywaar. En let op in die skepingsverhaal, as skepper, onderhouer en eienaar van die ganse werklikheid, kom God en God alleen en bepaal hy ook 'n sekere orde van gesag vir die funksionering daarvan. Ons lees in Genesis 1 vers 26 en ook in vers 28, en God het gesê, laat ons mense maak na ons beeld, na ons gelykenis, en laat hulle heers oor die visse van die see en die voëls van die hemel, en oor al die diere wat op die aarde kruip. En hierdie is treffend anders, nee. Wanneer God die res van sy handewerk daarstel, lees ons dat God alles gemaak het volgens hulle soorte. Maar hier is iets anders, hier is iets uniek. Wanneer het kom by die skepping van die mens, dan sê die Bybel het God met homself in sy drie eenheid gepraat en homself voorgeneem om in terme van die mense wese daar te stel wat anders sal wees, wat gans anders, uniek sal wees in vergelyking met die res van sy handewerk. Ons gaan mense maak na ons beeld en na ons gelykenis en die instruksie is duidelik, hulle sal heers oor die voëls van die hemel en die diere van die veld en oor alles wat op die aarde kruip. En dan selfs in terme van die huwelik in hoofstuk 2 vers 18 lees ons dat God gesê het, is nie goed dat die mens alleen is nie, hy gaan vir hom 'n hulp maak wat by hom pas. En dan vers 22 tot 24, en die Here God bou die rib wat hy van die mens geneem het tot 'n vrou, en hy bring haar na die mens, na die man, en hy sê, dis nou uiteindelik vlees van my vlees, been van my gebeente, sy gaan manin genoem word, want sy is uit die man geneem, en daarom sal die man sy vader en moeder verlaat, sy vrou aankleef in een vlees wees, en hulle was al twee naak, die mens en sy vrou, maar hulle het hulle nie geskaam nie. So Godse orde is baie duidelik, ons het God, en dan het ons die mens, en dan het ons die res van die skepping. Dis hoe hy dit bepaal het, dis hoe dit moet wees, in terme van gesag, in terme van heerskappy, en wanneer het kom by die verhouding waarin ons tot mekaar staan, kom ons sê dit vir mekaar vanaand, dan skep God 'n man, en God skep 'n vrou, en in 'n spesifieke hoedanigheid, in 'n spesifieke rolverband, bring hy hierdie twee by mekaar, en ons moet verstaan dat dit so moet wees, en so moet funksioneer, ten einde die voordeel te put wat God bedoel het op hierdie spesifieke gegewe stadium. Aangaande die skepingsgebeure leer ons verder dat God in terme van sy woord effektief en geloofwaardig is. En probeer net saam met my bybly vir 'n oomblik. Ons beweeg waarskynlik 'n bietjie vinnig, maar ons probeer. Let op die uitsprake in vers 3, vers 6 en vers 9. En God het gesê, onder andere, laat daar lig wees en hier is die kruks en daar was lig. En nou kyk jy en jy vra vir my, maar Willem, ek mis jou, wat probeer jy kommunikeer? Dieselfde kan gesê word van die res, van die daarstel van hierdie materiële werklikheid. Wat ek wil jy moet raak sien, is dat dit wat God sê, gebeur. En dit beteken dat ek en jy hom kan glo. Ons kan agslaan op sy woord, dat God 'n waarmaker is van dit wat hy uitspreek. En wanneer hy dus in hoofstuk 2 vers 17 die mens waarsku, om nie te eet van die boom van kennis wat in die middel van die tuin is nie, kan ons met sekerheid weet, dat wat God sê gewis sal realiseer. Dit kan nie anders nie, want in terme van sy woord is hy effektief, en in terme van sy woord is hy geloofwaardig. Ons sien in die sesde plek, dat God inherent en volkome goed is. Het jy al skooi die skepingsverhaal gelees, en die aksent daar geplaas, aan die einde van die tiende vers, nadat daar verwys word na hoe God die see en die aarde van mekaar skei, net hierdie eenvoudige uitspraak, toe sien God dat dit wat, help my, goed was.
Dit op die einde van vers 12, toe sien God dat dit goed was. En so ook in vers 18, so ook in vers 21, so ook in die eerste gedeelte van vers 31. En ons sien en beleef die goedheid, inherente goedheid van die Here, ook in die wijze waarop hy sy hande werk sien. Let op in jou Bybel, hoofstuk 1 vers 22, kyk na vers 28, kyk na hoofstuk vers 29 en vers 30, kyk na hoofstuk 2 vers 18. Ek wil jy moet verstaan vanavond, dat wat God doen in je rent goed is, omdat God goed is. Jy sien, sy handewerk spruit voort vanuit sy karakter. En omdat God in homself en in sy wese die definitie is van dit wat edel, mooi, goed, reg en aannemelijk is, kan het niet anders wanneer dit kom by die werke van sy hande nie. En wanneer ons dit verstaan, weet ons ook vanavond dat God in je rent goed is, wanneer hy dit of sekere dinge van ons weerhou, soos hy in die skeppingsverhaal in hoofstuk 2 vers 17 een verbod plaas en die mens in een sin verbied om nie te handel dier te eet van een spesifieke boom nie, dan verstaan ons dat die intentie van die Here daarmee edel is, dat God geen bybedoeling het nie, dat God geen agenda het nie, dat het niet is omdat die Here wil weerhou dit wat enigszins vir die mens goed zal wees, of dit wat die mens zal toekom nie. Ek denk een van die belangrijkste lessen wat die skeppingsverhaal ons leer, in die laatste plek is dat Godse bedoeling met die mens, en ek wil jy moet het vastmaak in jou hart, een persoonlijke verhouding van God gelijkvormigheid is. Kom ons probeer weer, Godse bedoeling met die mens is een persoonlijke verhouding van God gelijkvormigheid as een bekendmaking van sy heerlijkheid. Ach, is een mond vol, maar let op vers 26, die eerste gedeelte. God het gesê, laat ons mense maak. Ek wil jy, as jy kleinkinders het, moet jy luister. As jy kinders het, moet jy luister, want jy moet die vraag kan antwoord. As hulle ooit vir jou vraag, wat is my doel op aarde? Wat maak ek hier? Nee. Hoekom is ek hier? Hoekom leef ek? Hoekom bestaan ek? Ons antwoord altijd humanistisch, ons antwoord altijd horizontaal, ons dink altijd in termen van sekere prestaties, of wat jij voor mij of ek voor jou kan betekenen, maar dat is een beter antwoord, dat is een groter antwoord, dat is een God-gecentreerde antwoord. In vers 26, laat ons mensen maken naar ons beeld en naar ons gelijkenis. So dis baie duidelijk die bedoeling van God, om in die mens omself te entoon te stel, om dier die mens aan homself gestalte te gee, om te dupliseer dit wat in hom is, in die werke van sy hande, zodat hij in hulle, dier hulle en met hulle verheerlik kan word. Dat die pracht en die praal, die skoonheid en die majesteit en die heerlijkheid van God nie beperk word nie, maar dat het bekend gemaakt word in die werke van sy hande. En derhalwe die opdracht in vers 28, as God vir die mens sê, hy seën hom, wees vrugbaar en vermeerder en vul die aarde. En hoekom doen God dit? Wat is die motief of die agenda achter die instructie in vers 28? Die bedoeling van die Here is om die aarde vol te maak met sy heerlijkheid. Om die aarde te vul met sy glorie en met sy glans. En hoe gaan hy dit doen in en deur die mens? Wat hy gemaakt het na gelang van sy beeld, na gelang van sy gelijkenis. En dis jou doel hier op aarde, nee, om een levende refleksie te wees van die levende God. En het maakt niet saak wat jy bereik het, waar jy bly, wat jy ry, hoeveel aanhang jy geniet. As jy niet aan hierdie doel beantwoord nie, mis jy die kol op die teken, nee, dan mis jy dit waartoe God jou geroep het, waartoe God jou geskep het. Ons is niks anders nie as objekte van sy heerlijkheid. En ons moet aan hierdie skeppingsdoel gestalte gee. God het my vir homself gemaakt om te word en te wees wie hy is, sodat wanneer hy na my kyk, hy sy eie heerlijkheid aanskou, want niks kan beter wees of meer verhewe wees as dit, en as niks waarmee God meer tevrede kan wees as sy eie karakter en wese in die werke van sy hande nie. En uit hoofstuk 3 vers 8 sien ons die persoonlijke kant daarvan. Wanneer God die mens gaan soek na die sondeval, dan lees ons dat die Here wandel in die aandwinkie in die tuin van Eden.
En dis duidelijk die bedoeling van die Heere om in een persoonlijke verhouding te leven en te staan met die wese wat hij die mens noemt. So waar brengt dit ons? Dit brengt ons bij die feit waar ons vanavond van mekaar sê, die Skepper God van hemel en aarde bring in sy goedheid en dier die effectieve geloofwaardigheid van sy woord uit niks, een volmaakte werkelijkheid voort wat hij bezit en wat hij onderhoudt en vir die functionering daarvan plaas hy een specifieke orde in plek. Die kroon van sy skepingswerk is die mens wat hy volmaak skep na sy eie beeld en gelijkenis, met wie hy in een persoonlijke verhouding staan en aan wie hy opdracht gee om te vermeerder, zodat hij die aarde met zijn heerlijkheid kan vul, zodat die hemel gebring kan worden naar die aarde, want die hemel is een plek waar God alles is een en allemaal. En dis duidelijk die intentie en die bedoeling van die Heere aanvankelijk met die werken van zijn handen. Dis waar God begin. Maar u weet so goed soos ek weet, dis nie hoe dit bly nie. In Genesis hoofstuk 3 wordt ons geconfronteerd met wat ons kan noem ontskepping. En kom ons probeer in eenvoud vers 1, min of meer tot en met vers 5. Die slang was listiger als al die dieren van die veld wat God gemaakt het. En hij zei: vir die vrou is het so dat God gesê het, julle mag niet eet van al die bome in die tuin nie. En die vrou antwoord die slang: van die vruchten van die bome in die tuin mag ons eet. Maar van die vruchten van die boom wat in die middel van die tuin is, het God gesê, julle mag daarvan nie eet nie, julle mag het nie aanroer nie, anders sal julle sterf in die slang sê, julle sal gewis nie sterf nie, God weet, as julle daarvan eet, sal julle oë oopgaan, zodat julle soos God sal wees, dier goed en kwaad te kennen. Toe sien die vrou, dat hierdie boom goed was om van te eet, lus vir die oë, een boom wat een mens kan begeer om verstand van te kry, en sy neem van sy vrug en sy eet, en sy gee aan haar man by haar, en hy het geëet. En die gevolgen hiervan uitgespeld vanaf vers 19, of misschien terug vanaf vers 14, als die Heere God die slang confronteert, die mens confronteert, die vrouw confronteert, en sy ongins en sy vloek uitspreek oor elke facet van dit wat verkeerd gegaan het. Wat is dit? Waarvan lees ons? Wat noem ons dit? Ons noem dit ontskepping. Dit wat reg was in hoofstuk 1 en 2 word gebreek hier in die derde hoofstuk. Waar God sy goedheid en guns uitstort oor die werke van sy hande, word dit nou in hoofstuk 3 vervloek onder sy onguns. En dis die wereld waar in ons leef vandag nog, een wereld wat gebuk gaan onder die onguns van God, vanweer die opstand en die rebelsheid van die mens. En ek wil jy moet saam met my let in eenvoud op wat hier gebeur. Die contraste is opvallend, is het nie. Het is baie duidelijk dat die effectiviteit en die geloofwaardigheid van Godse woord negeer word. In die B-gedeelte van die eerste vers, as die Satan met die vrou praat, is dit so dat God gesê het, julle mag nie eet van al die bome wat in die tuin is nie. En as hy vir haar vra in die vierde vers, of vir haar sê, julle sal gewis nie sterf nie. Wat moet jy verstaan? Wat moet jy voel? Wat is besig om hier te gebeur? Die boodskap is duidelik. Wat God gesê het, sal nie gebeur nie. Wat God gesê het, is nie waar nie. Met ander woorde, in termen van sy woord, kan jy God nie glo nie, jy kan nie daarop agslaan nie, jy kan nie daarop reken nie. En is het nie vanaand vir jou treffend om te leer en te verstaan, dat die mens verlore gaan deur geloof nie. Die mens gaan verlore op grond van geloof. Geloof in die Satan, geloof in die leen van die boosheid en van die duivel, bring hierdie aardse werkelijkheid tot de val, nee. In stede daarvan om vast te hou aan die waardigheid van dit wat God gesê het, kies die mens die leen bo die waarheid. En anders as wat ons het sien in hoofstuk 1 en 2, word die geloofwaardigheid van die Here se woord hier op sy kop gekeer. Ons sien in die tweede plek hoe die inherente en volkome goedheid van God negeer word. In hoofstuk 1, van die eerste vers van die derde hoofstuk, kom die vraag baie subtiel, van die Satan, ons het gelees, is dit so dat God gesê het, julle mag nie eet van al die bome in die tuin nie. Dis nie wat die Here gesê het nie. Wat God gesê het is, julle mag eet van al die bome, hier is een beperking op een. Maar op een baie subtiele manier, kom die Satan en vraag hy eindelijk vir die vrou, is God regte goed? Want as ek reg geluister het en as ek reg gehoor het, het God julle verbied om enigszins te eet van enige van die bome wat in die tuin is. En jy mis dit vanavond, maar wat hy in jy rent vir haar sê is, God gee nie vir jou om nie. God is nie vir jou lief nie. Jou welstand is nie vir God belangrik nie. En daarom het hy nie voorsiening gemaakt om vir jou te sorg nie. En gelukkig helpt sy om reg op die gegeven stadium.
Sy antwoord, sy reageer, dis nie wat hy gesê het nie. Hy het gesê, ons mag eet van al die bome in die tuin, maar hy het 'n beperking geplaas op een. En dan die reaksie, in hoofstuk 3 vers 4 en vers 5, dis die waar nie, as die Satan vra, sê, julle sal nie sterf nie. God weet dat julle oë sal oopgaan en julle sal soos God wees, en julle gaan goed en kwaad ken. Nou wat communikeer hy? Beleef het net vir 'n oomblik saam met my. Hy sê in die rent vir die mens, hy sê vir die vrou, die krisis hier is. God wil nie regtig vir julle goed wees nie. God het julle verbied. Hoekom het hy julle verbied? Want hy wil nie hê julle moet wees soos wat hy is nie. Wat is die ironie? Hulle was soos hy. Hulle was sy beeld. Hulle was sy gelykenis. Maar nou sta hierdie subtiele misleiding. God gee nie regtig om nie. En God weet dat as julle eet, gaan dit vir julle beter wees. En God wil die beste van julle weerhou. En daarom het hy 'n verbod geplaas. Daarom verhoed hy julle. En so werk die duivel ook met ons terloops. Kom, ek praat net vir 'n oomblik uit my hart uit met jou. Jy twyfel soms aan die goedheid van die Here. Na gelang van wat in jou lewe gebeur en realiseer. Dis nie iets wat jy by die kerk sê of vir die dominee sal sê nie, maar soms is dit ons ervaringe. Asof ons God in twyfel trek in terme van sy intensies. Dis duidelik dat die bepaalde orde van die skepping hier negeer word. Ons lees in hoofstuk 3 vers 1, hoe die mens gehoorsaam is aan die opdrag van die slang. En wat hier gebeur is, jy sien hoe die skepingsorde op sy kop gekeer word. Die oorspronklike rangorde was God, wat die mens maak na sy beeld en gelykenis en die mens aanstel om te heers oor die diere van die veld. En hier sien jy hoe dit andersom gebeur. Jy sien hoe die dier van die veld of die natuur heers oor die mens en hoe die mens uiteindelik heers oor God en die seggingskap van God negeer. En as te ware in 'n rebelse opstand kom en nee sê vir die instruksie van sy skepper. Jy sien hoe die verhouding in terme van rol tussen man en vrou negeer word. In hoofstuk 3 vers 6, as ons lees dat die vrou van die boom en van die vrug neem en eet, en dan sê die teks en sy gee aan haar man by haar en hy het geëet. So die vraag is, waar was die man? Die hele tyd sedert vers 1 van die derde hoofstuk, toe hierdie gesprek homself afspeel tussen die Satan en die vrou, waar is haar man, nee? Waar is haar hoof? Waar is die een wat haar moet beskerm? Waar is die een wat die instruksie by God gekry het? Van al die bome mag jy eet, maar van hierdie een mag jy eet nie. Die tekst sê, hy is by haar. Maar sien subtiel wat besig is om te gebeur. Terwyl sy die hulp moet wees en die een moet wees wat die ondersteuning gee, wat by hom pas, en hy as te ware in sy hoofskap haar moet beskerm, en as te ware moet standpunt inneem vir die woord van die Here, tree hy terug en sy tree na vore. Hy funksioneer onder haar leiding en op grond daarvan reageer hy in gehoorsaamheid aan sy vrou en nie aan God nie. En jy weet, ons leef vandag nog in 'n wêreld wat die gevolge hiervan dra. God word genegeer in terme van sy goddelikheid, sy soewereine reg om as eienaar die skepping te rig en te bestuur volgens sy eie goddelike bedoeling word uitgedaag. Dit word hier geondermyn en die gevolge hiervan is geweldig verrykend. Dit bring die onguns van God oor sy eie hande werk teweeg. Let op hoe tree hier gebrokenheid in baie vlugtig. In hoofstuk 3 vers 17, die skepping lei. As God vir die mens sê, omdat jy dit gedoen het en geluister het na die stem van jou vrou, waarvan ek jou beveel het, om nie te eet nie van die boom, vervloek is die aarde om jou ontwil, met moeite sal jy daarvan eet al die dae van jou lewe. En Romeine sê, die skepping sien uit met 'n reikhalsende verwagting na die openbaarmaking, na die bekendmaking van die kinders van God, na die volleinding van hierdie aardse werklikheid, want ook die skepping gaan gebuk onder gebrokenheid. Daar kom gebrokenheid tussen man en vrou in hoofstuk 3 vers 16. God sê vir die vrou onder andere, na jou man sal jou begeerte wees. Ek sal grootliks vermeerder jou moeite en jou swangerskap. Jy gaan met smart kinders baar, en dan hierdie woorde wat ek sopas gesê het, na jou man sal jou begeerte wees. Dames, julle moet nou hierdie ding reg verstaan vanaand, nee. As God hierdie uitspraak maak, na jou man sal jou begeerte wees, dan sê God iets sleg. Dis nie iets goed nie, dis nie goeie nuus nie, dis slegte nuus. Dis deel van die vloek wat God uitspreek, nee. En wat bedoel dit? Waarna verwys hy? Daai woord begeerte, blaai om, kyk na hoofstuk 4 vers 7 van Genesis. Jy kan self gaan lees, dieselfde woord in die oorspronklike word gebruik as God vir Kain waarsku
en sê die sonde se begeerte, die sonde lê en loer voor jou deur en sy begeerte is na jou. En nou sit ons in hierdie wêreld vasgevang en ons moet dit verstaan vanaand. Ach, kan ek met julle gou uit my hart uit praat, miskien oortree ek, ek weet nie, maar ons leef in 'n wêreld waarin ons nie meer iets het soos manlikheid en vroulikheid nie. Ons het hierdie dinge totaal en al verbeer, nie. Ons kom in die moeilikheid vandag as ons in terme van geslagsstandpunt inneem. Ons leef in 'n era waarin jou biologiese identiteit iets is waarmee jy gebore word, maar lyk vir my jou geslagsidentiteit is iets wat jy kies. En selfs in terme van die huwelik kry ons hierdie ding verkeerd. En ons verstaan dit nie. So as God vir Kain sê sonde lê en loer voor jou deur en sy begeerte is na jou is die intensie dat sonde altyd daarna sal hunker om beheer van jou te neem. En deel van die vloek wat in ons verhoudings gerealiseer het is tweeledig. Ons dames sal nie meer die rol wil vervul waarvoor God hulle geskep het nie. Hulle sal altyd daarna hunker om beheer te neem, om die skepingsorde op sy kop te keer. En as God vir die vrou sê jou man sal oor jou heers, dan is dit ook nie iets goed nie, dis iets slegs en die manne moet dit verstaan, want in steede daarvan om jou vrou lief te hê soos wat Jesus sy kerk lief het en haar te koester soos wat God bedoel het, dit moet wees, sal jy waarskynlik altyd die natuurlike vreeslike intensie hê om te domineer, om gedien te word in steede van om te dien en op hierdie manier spreek die statistiek boekdele wanneer dit kom by ons huwelike. En selfs in hoofstuk 3 vers 16 kom daar gebrokenheid in terme van die opdrag van die Here. Maar die persoonlike verhouding tussen God en mens, dis die ergste vorm van gebrokenheid. God se beeld in die mens, God se bedoeling om die aarde met sy heerlikheid te vul, word nou negeer. Let op hoofstuk 3 vers 23 en 24, lees het self. Daar kom vyandskap en verwydering. Die mens word uit die teenwoordigheid van die Here uit verdryf. Lees Matteus 15 vers 18 tot 20, Galasiërs 5 vers 19 tot 21. Dit wat God inherent in die mens kom deponeer het, lei skade, sodat die mens vandag glad nie meer die beeld en die heerlikheid en die wese van die Here weerspieël nie. Bittermin van wie God is, is waarneembaar in die mens in sy natuurlike, oorspronklike kondisie. So ons lei. En hoekom is dit? Want God het gesê, die dag as jy eet, sal jy sterf. En dit verwys na 'n geestelike dood, met ander woorde, in verhouding met God, in terme van begeerte na God, in terme van 'n geestelike kapasiteit, in terme van die beeld van God, het alles nou verlore gegaan. So waar eindig ons gemeente? Ons eindig by die Skepper van hemel en aarde, wie se goedheid negeer word, wie se effektiewe geloofwaardigheid genegeer word. Die bepaalde orde van God vir die skepping word negeer, die volmaakte werklikheid word gedompel, in 'n gebreekte onvolmaaktheid, die kroon van sy skepingswerk, die mens wat God volmaak geskep het, verbeer God se persoonlike teenwoordigheid. Hy word in vyandskap met God uit die teenwoordigheid van die Here weggejaag, en 'n aarde wat gevul moes word met God se heerlikheid, word gevul met die ontlasting van menslike sonde. En dis waar ons is. Dis waar ons is. Dis die wêreld waarin ons leef. Wat is ons behoefte? Wat is ons grootste begeerte? Herskepping. Om te herstel, om heel te word en te wees. Dat God moet kom regmaak wat gebreek is. En dis waaroor verlossing gaan. Dit gaan oor God wat in en deur die Here Jesus Christus heel maak en regmaak wat sonde hier gebreek het. U sien, dit sal 'n ramp wees as God die werke van sy hande moet laat vaar, is dit nie? Dit sal 'n ramp wees as God moet terugstaan en sê ek gaan nie betrokke raak nie. Maar dit sal ook 'n ramp wees as God sy woord verbreek en nie optree teen sonde soos wat hy beloof het hy sal nie. So hoe word dit weer reg? Hoe word dit weer heel? En nou wil ek hê jy moet vir my kyk en ek wil hê jy moet luister. Die heel word van hierdie ganse gebrokenheid kan opgesom word in twee woorde. Jesus Christus. Dis nie 'n program nie, dis nie 'n struktuur nie. Dis nie 'n stel reëls nie. Die heelmaak en die regmaak is nie iets nie. Die heelmaak en die regmaak is iemand. Dis God wat mens word in die persoon van Jesus Christus wat kom leef en daardeur volmaakte geregtigheid verwerf
en dan plaasvervangend gaan sterf vir elkeen wat in hom gloe, om die heiligheid van God te versadig, zodat sonde kry wat sonde verdien, en op grond van hierdie verdienste van die Seun van God, kom die herstel en is daar weer een vooruitsig van een nieuwe hemel en een nieuwe aarde, en is daar weer een vooruitsig van volmaaktheid, en is daar weer een vooruitsig van die teenwoordigheid van die Here by sy mense en onder sy mense. Nou kom ek wys vir jou, net as een voorgereg vlugtig in Christus Jesus, hoe God hierdie heelmaak aan ons verskaf. En ek het gepreek met my oog op die horlosie en ek verstaan ek is in beseringstyd. So ek sal het net vir jou noem, en as jy kan onthou, kan jy het self gaan ondersoek. Wat verkry ons in Christus? Een volmaakte bekendmaking van God. Die wêreld kan nie meer sê, wie is God? Niemand kan meer vra, hoe is God nie? Hoekom? Want in die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God. En ons weet dat hierdie woord op grond van Johannes' getuienis het mens geword, en het onder ons kom woon, en ons het sy heerlikheid gesien. Ons het dit aanskou. Ons kan nie meer vandag ons onkunde as 'n verskoning aanbied nie. God het homself nie beperk nie. God het homself gegee. God het homself tentoongestel in die vrees van die Here Jesus Christus. Die volheid van die Godheid woon in hom liggaamlik, is die getuienis van die Nuwe Testament. Op grond van hom verkry ons nuwe lewe. Die dag as jy eet sal jy sterwe. Efesiërs 2 vers 1, maar julle het hy lewend gemaak wat dood was deur julle misdade en julle sonde. Die Bybel noem het weergeboorte, 'n oorgeboorte, 'n herskepping, 'n nuwe skepping, uit God gebore, 'n geestelike geboorte. Ja, dit nie is die resultaat van die kruis. Ons hoef nie meer dood te wees nie, ons hoef nie meer geestelik apaties te wees nie. Ons kry ons geestelike sintuie terug vir God, sy woord en sy waarheid, op grond van sy Seun en ons geloof in hom. Kolossense 1 vers 19 en 18, ons kry versoening. Nee, die Bybel sê, God het vrede kom maak, deur sy Seun, en die werk van sy Seun, hy het alles wat in die hemel en op aarde is, op grond van Christus, met homself versoen. Die jong mense weet nie wat dit is nie, versoening beteken vrede. En dis die probleem, nee, almal van ons word mos hemelgereed gebore. Ons dink dat ons reg en aanneemlik is voor God. Ons verstaan nie dat ons in vyandskap staan met die Skepper van hemel en aarde. Dat ons verwerplik is, dat God ons as onaanneemlik voor homself bevind in ons natuurlike kondisie, en dat alles die pleis is tussen ons en hom nie. Maar deel van die regmaak is die versoening en die vrede. Ons kry vergifnis, Kolossense 2:14, hy het die skuldbrief teen ons aan die kruis vasgenaal. Jy kan doodgaan met 'n skoon rekord, besef jy dit? Jy kan sterf met 'n klagstaat waarop staan betaal, vereffen, ten volle. Jy kan die hemel tegemoet gaan, ten spyte van wie en wat jy is, met 'n volkome volmaakte geregtigheid, want God gee wat hy vra. Dit wat hy eis het hy verskaf in Christus Jesus. Ons kry versadiging van God se geregtigheid. Jesaja 53:10. Dit het God behaag om hom te verbrysel, om hom krank te maak. Sy siel bied 'n skuldoffer aan, en op grond van daai offer kry hy 'n nageslag, 'n nakroos. Nou kom, want die heiligheid van God is versadig. God sal nie rus as sy heiligheid sonde nie gegee het wat sonde verdien nie. En daarom was daar 'n kruis waarin die Seun van God uitgeroep het: my God, waarom het U my verlaat? Hy kon uitroep, dit is volbring. So in die persoon van Jesus Christus betaal God die prys wat God self geëis het. Ja, ek wil probeer, ek het nou eers hieraan gedink terwyl ek met jou praat, maar kom ons probeer gou iets snap. Besef jy dat Christus Jesus sterf uiteindelik vir God? Maak dit sin nie? Is dit nie vir jou mooi om te verstaan en om te snap nie? Ek meen, op die einde van die dag is God die party wat te nagekom het. God is die een wat die prys bepaal. God is die een wat die boete oplê. God is die een wat die straf uitdeel. God is die een aan wie daar verskuldig is wanneer dit kom by sonde. En dan kom God in die persoon van sy Seun en hy betaal hierdie prys nie aan die Satan nie. Asseblief nie. Die kruis gaan nie oor die verheerliking van die bose nie.
Dit gaan oor die verheerliking van God, waar God aan homself gee wat hij eis, aan homself betaal, dit wat hij bepaal het, die prijs moet wees. Deur Jesus Christus, die Here. Die kruis is een God-gecentreerde aangeleentheid. Ons kry oorwinning oor die dood, 1 Korintiërs 15 vers 55 tot 57. Ons weet dat ons wat glo sal leef, al het ons ook gesterf, en ons wat glo sal nooit sterf tot in ewigheid nie. Ons beleef vrymaking. Hy het ons losgekoop, nie met verganklike middelen soos goud of edelgesteentes nie, maar met die bloed van die lam, 1 Petrus 1, 18 en 19. Ons kry verligting, ons sien met geestelike oë, ons hoor met geestelike ore. Dit wat gebreek het, word heel gemaakt, reggemaak. Ons kry een herstelde identiteit. Hy wat die goeie werk in ons begin het, sal het volleindig. Ons word weer sy beeld, ons word weer sy gelykenis. Ons mag weer lyk soos hy. Ach, en weet die gemeente, kom ons stop, ons kry een nieuwe realiteit. Ons kry een nieuwe hemel, en ons kry een nieuwe aarde, wat nie sal lyk soos hierdie een nie. Wat nie sal wees soos die een waarin ons nou vastgevang is nie. Dis verlossing, dis heel maak, dis reg maak, in Christus, deur Christus, wat sonde in hierdie wêreld gebreek het. Verstaan jy vanaand, hoekom jy Jesus nodig het? Verstaan jy vanaand, dat die prediker op TBN waarschijnlijk tjol praat, as hy vir jou sê, hier die Jesus moet in jou diens kom staan, en jy moet hom aanneem terwille van jou finansies, jou gezondheid, jou groter huis, jou beter voertuig, wat het ook, verstaan jy dit? Verstaan jy dat hier die Jesus, die oplossing en die antwoord is, vir die gebreke gebrokenheid van een vervalle aardse werkelijkheid, en dat ek en jy en hom die genesing kry, vir die doodsheid, en die boosheid, wat sonde in hierdie wêreld teweeg gebring het. Mag die Here sy seën in jou oë verheerlik. Vanaand kom ek bid vir jou. Vader, baie dankie vir 'n oomblik van saamwees in u woord. Dankie vir Christus Jesus die Here. Dankie vir die besonderheid waarin ons vanaand aan hom kan vasklou en kan weet dat dit waarna ons smag word in Christus aan ons verskaf. Ons aanbid u vir die grootheid van ons verlossing. Ons aanbid u vir die vooruitsig van 'n volmaakte werklikheid in die teenwoordigheid van die Here, omdat Jesus herstel bring, vrede bring, vergifnis bring, lewe bring, 'n nuwe identiteit bring, 'n nuwe realiteit bring. Mag ons vanaand deur u Gees die geloof vind om in die besonderheid van die herstel van Christus Jesus ons vreugde te vind. Sterk ons daartoe in Jesus naam. Amen.